Lukas 5 vanaf vers 1. Op een dag toe Jesus langs die geneesheid meer staan en die skare voeren te beer om die woord van God te hoor, sien hy Jesus twee skuite aan die kant van die meer lê. Die vissers het uitgeklim en was bezig om die nette uit te spoel. Jesus klim toe in een van die skuite, die een wat aan Simon behoort, en vra hom om dit een eentjie van die oever af weg te stoot. Nadat hy gaan sit het, het die skare van die skuit afgeklim. Het hy die skare van die skuit afgeleer. Toe hy klaar gepraat het, sê hy vir Simon, vaar uit na die diep water toe en gooi julle nette uit om te vang. Meneer, antwoord Simon, ons het die hele nacht hier gesoek, sonder om iets te vang, maar op u woord sal ek die nette uitgooi. En toe hulle dit doen, het hulle so'n groot klomp vis gevang, dat hulle nette wou skeer. Hulle wink toe vir hulle maat in die ander skuit om te kom help. Hulle het gekom en albei die skuit is so vol gemaak, dat hulle amper gesink het. Toe Simon Petrus dit sien, val hy voor Jesus' knie neer en sê, gaan weg van my af, Here, want ek is 'n sondige mens. Hy en allemaal wat saam met hom was, was stom verbaas oor die groot klomp vis wat hulle gevang het. Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, wat saam met Simon gewerk het, was net so verbaas. Toe sê Simon vir Jesus vir Simon, moenie bang wees nie, van nou af sal jy mense vang. En nadat hulle die skuit op die strand getrek het, het hulle alles net so laat lê en sy volgelinge geword. Ons teksgedeelte volg op Jesus' aankondiging daar in sy tuisdorp in Nazareth, dat God sy genadejaar vir alle mense aangebreek het. Volgens Lukas het Jesus nie net vir die Jode gekom nie, maar ook vir mense wat nie tot die volk van God behoort het nie. Nou dit het nie so lekker op allemaal sy ore geval nie, en die Jode het om hieroor teengestaan, lees ons. Hulle bied groot weerstand teen hierdie opvatting, en hulle verdryf Jesus uit Nazareth. Hulle het om eindelijk probeer doodmaak ook, hieroor, lees ons. Intussen gebeur daar 'n hele paar ander geneesingswonderwerke, wat die aandag net op Jesus fokus. Ons lees, hy genees onder andere die besete in Kapernaum, en ook Petrus se skoonma, hele klomp ander besetenis, en van hier af beweeg Jesus na ander omliggende dorpe, preek hy in die Joodse synagoges, vestig hy homself as 'n rabbi, as 'n leermeester, en lees ons verkondig hy die evangelie van die koninkryk van God. Interessant vers 1 van ons tekstgedeelte sê, Lukas gebruik die term woord van God, jy het dit opgelet, woord van God as die omvattende aanduiding van die christelike boodskap wat op beide Jesus' prediking en die evangelisasie van hieraf van die disciples toegepas kon word. Feite is, dit lees ons ook in vers 1, dit is gesagvolle prediking. Mense word daardeur aangetrek. Die skare beer vorentoe om die woord van God te hoor. Wat Jesus uiteindelik noodsaak om in Petrus se skuit te klim en van daar af te preek. Die disciples doenig met hulle nette na 'n nag van mislukking, 'n mislukte visvangs, besig met hulle daaglikse werk, hoor ook hierdie gesagvolle woord. En geleidelik skuif die fokus na die disciples toe, na hulle nuwe roeping. Een teoloog beskryf dit so mooi, en skryf so treffend hieroor as hy sê, Jesus is teaching from the boat, binds together the activities of Jesus and Peter. Jesus is fishing from the boat to catch men. En in die proses trek Jesus sy disciples ook in sy liefdesnet. Na Jesus' onderrig, verskuif die kamera fokus lens nou na Petrus toe. Soos ons gelees het, het hierdie disciples mislukte visvangs, 'n onsuksesvolle nag beleef. Was dit nie vir Petrus se ervaring van Jesus se gesag toe Jesus sy skoonma genees het nie, sou Jesus se woorde aan hom waarskynlik op dowe ore geval het. Sou hy dit nie gehoorsaam het nie. Maar Petrus is verbasend gehoorsaam. Hy die ervare visserman is gehoorsaam, en sy antwoord benadruk Jesus se gesag.
Maar op twee vlakke, interessant. Eerstens gebruik Petrus die aanspreekvorm daar in vers 5, wat die gesindheid van gehoorzaamheid aan een onderwijzer, een leermeester, een oni, impliseer, epistatis is die Griekse woordje. Hierdie woord wat ook met meester vertaal kan word, en interessant, net in die Lukas evangelie gebruik word, elke keer wanneer Jesus aangespreek word. Maar woordje wat duip Jesus' gesag. Tweedens, word die gesag van Jesus' woord benadruk, as Petrus verklaar, maar op u woord sal ek die nette uitgooi. Jesus was immers nie onseker oor die uitkomst nie. Hulle sou nie net gaan hengel nie, hulle sou vang. En die gehoorsaamheid aan Jesus' woord het uiteindelik buitengewone gevolge. Die vangs is groter as wat twee skuite kan hanteer. Nog gewone werk. Terug op die land, die laaste verse van ons tekstgedeelte, lees ons oor die verbasing. Almal is verbaas. Verbaas oor Jesus' gesag. En dit is Petrus wat hierdie stom verbasing met sy interessante belydenis verbreek. Want het julle opgelet, die meneer het skielik Here geword. Meneer Jesus het skielik Here geword. Petrus noem Jesus skielik nie meer meneer of meester nie, maar Kyrie. Dit is meer as net 'n hoflike meneer. Hy spreek Jesus as Here aan nou en val op sy knieë as teken van sy nederigheid en sy onderdanigheid. Hier gebeur iets groots. Som net so vir interessantheid, as jy nou onthou van die verskillende roepingsverhale in die hele Bybel. Jy kan maar gaan kyk na voorbeelde soos die van Abraham en Job en Jesaja. Jesaja 6, gaan lees het gerus weer. Dan sou jy opvallende ooreenkomste sien met Petrus se reaksie hier in ons tekstgedeelte. Petrus se reaksie is soos die van een wat 'n godsverskyning beleef het. Hy is oorweldig deur die heiligheid van Jesus as Here. Hy bely sy onwaardigheid en sy vrees in die teenwoordigheid van God soos wat dit geopenbaar is in die gesag van Jesus. 'N mens kan ook vermoed dat Petrus wel voor en al met Jesus en sy gesag te doene gekry het, daartoe Jesus sy skoonma gesond gemaak het, maar dat hy nie in daardie stadium besluit het om te volg nie, want hy het voortgegaan met sy werk, met sy daaglikse werk as visserman. Nou echter, so lei ons af, het Petrus tot 'n diepe besef gekom van sy dwaase ongehoorsaamheid en sy halfhartige navolging van Jesus tot dusver. Jesus se gesagvolle verskyning in sy mislukte visvangs oortuig hom dat hy hier met meer as 'n goeie onderwyser, 'n goeie wyse rabbi, leermeester te doen het. Voor hierdie persoon kan hy net buig in aanbidding. En so word die verhaal van die groot visvangs dan simbolies van 'n nuwe rigting wat Petrus se lewe van nou af sal inslaan. Tot dusver het hy en die disippels net gedoen wat hulle normale werk van elke dag was, wat hulle werk van elke dag vereis het. Nou gaan dit oor tot 'n voltydse navolging van Jesus die Here. Interessant sommer net as jy daarop wil let, Lukas gebruik ook so 'n interessante term apotonoon, wat iets sê van 'n nuwe era wat aanbreek. Term wat gereeld gebruik word ook om wanneer iemand ontmoeting met Jesus gehad het en dat iets gebeur, van nou af, apotonoon. Petrus sal in die toekomst nie meer in visse nie, maar in mense belang stel. Hy en die ander disciples, Jesus disciples sal mense vir Godse koninkryk insamel. Ja, dit is 'n groot taak vir gewone mense, vir vissermanne. Dit is 'n groot taak wat jou sal het terugduins, vooral ook as jy al die sekuriteite van jou dagelikse inkomste en van jou familie moet opgee, moet prys gee. En daarom is Jesus 'n bemoediging aan Petrus dat hy nie hoef bang te wees nie, daar in vers 10, baie betekenisvol. Die skrywer Rob Bell wys ook baie interessant, baie mooi ook daarop, in die lig van die kulturele konteks van die dag,
waar die vereistes om 'n disipel te word van 'n rabbi baie hoog was. Dit was net die beste van die beste van die bestes wat 'n disipel kon word van 'n rabbi. Nie enige ou het 'n disipel geword, is aanvaar as 'n disipel nie. Die disipels van daai tyd moes die hele Ou Testament in 'n koppe kon memoriseer, die Tenag, die Hebreëse Ou Testament. Dis rof, nê. Nie enigeen kon 'n disipel word nie. So wat sê dit as Jesus hierdie disipels, eenvoudige mense, roep en sê, word my disipels, volg my. Jesus se roeping wil sê, julle is goed genoeg vir my. Bevestig. Julle is goed genoeg vir die koninkryk om my disipels te wees. Wat 'n troos. Wat 'n bevestiging. 'N Klomp nobodies word goed genoeg gereken om disipels, volgelinge te word van die Seun van God. Jesus bring nie daarop aan dat hulle self eers moet regkry of hulle CV's in orde moet kry, moet kom vir onderhoude nie. Nee, hy ontmoet hulle daar waar hulle is en hy nooi hulle om deel te neem aan sy roeping. En weet julle, as mens gaan lees in die Bybel, dan is dit ook nie 'n nuwe tema nie. Reg deur die Bybel sien ons dat die mense sonde en sy gebrokenheid en sy onvermoë nooit 'n struikelblok vir God is nie. Nooit in God se pad staan nie. God roep onvolmaakte mense om sy werk te doen. Ook mense wat teersinnig gehoorsaam. Ek herken myself daarin. Mense wat teersinnig gehoorsaam, wat bewus is van hulle eie onwaardigheid en twyfel. God wag nie vir ons om eers reg te wees nie. Hy roep ons eers. En wanneer ons aanmeld in ons gebrokenheid, dan omvorm hy ons om getroue getuies te wees. Al wat hy vra, is mense wat luister, wat opdaag. En daarmee kom hulle onder die gesag van God se woord en hulle handel in gehoorsaamheid. Iemand sê so mooi betekenisvolle ding in hierdie verband, hy sê, geloof kom nie deur verstandelike instemming met die prediking van Jesus nie. Geloof kom deur vertroue in Jesus se opdrag om nog 'n slag te probeer. Om vir Jesus op sy woord te neem, om Jesus te vertrou as hy jou opdrag gee, ongeag wat die menslike rede vir jou sê. Want julle weet wat sê ons rede dikwels vir ons nê, sê moontlikie. Te moeilik vir my. Ek is nie die regte een, Here. Ek het nie die nodige vaardighede nie. Geloof kom deur vertroue in Jesus se opdrag om nog 'n slag te probeer en aan te meld ten spyte van jou ervaring, ten spyte van wat die menslike rede sê. En leer risiko's te neem, deur te waag saam met Jesus. Ontdek Petrus en die disippels, ja, wat ontdek hulle? Hulle ontdek wie Jesus is. Ons leef ons in 'n tyd wat min mense die risiko sou neem om sommer vir Jesus op sy woord te neem. Ons leef in so 'n tyd. En ons dink dikwels aan hierdie woord as irrelevant vir ons daaglikse lewe. Terwyl dit met gesag kom in ons lewe, die lewe van elke dag, die lewe van werkloosheid en opvoeding en wetenskap en sport en vriendskap en die politiek en die reëse soos waarvan ons nou gelees het. God se woord kom met gesag na ons toe in hierdie situasies van ons lewe. Die gesag van hierdie woord wil ons lei tot toegewyde navolging. Want ons ontdek daarin die een wat ons lei. Die een wat met ons praat. Die een wat ons roep. Ons word daarin gekonfronteer met die roeping en die opdrag van die een wat voor ons uitloop. Die een wat self waarlik woord van God is. Die Here. Wat die gesag het oor my en jou lewe. Die fokus op Petrus se lewe was nie om hom vir altyd laat skuldig voel oor selfhartige navorsing, navolging nie.
Al is sy sondigheid van weerstand en halfhartigheid ontbloot, is Jesus daar om 'n nuwe pad vir hom aan te wys. Jesus roep hom en die res van die disippels om saam met hom te werk. Walter Lietie skryf so mooi in hierdie verband, hy sê, Jesus kom in die oënskynlike klein dingetjies van ons alledaagse lewe, waar ons werk, waar ons ons geld verdien, waar skool gaan, en daar ergens tussen dit alles, hoor ons sy roeping. Maak hy van ons 'n leier. Stel hy ons aan. Geef ons gawes. Wys hy homself vir ons. En waar die woord van Christus aanvaar word, waar ons sy roeping hoor, open dit nuwe lewenshorisonne, gee dit nuwe sin aan ons lewe, nuwe betekenis. En ja, dit kom nie sonder risiko's nie, dit kom nie sonder 'n prys nie, sonder dat offers van ons vra nie. Ons lees in vers 11, en nadat hulle die skuit op die strand getrek het, het hulle alles net so gelaat, alles net so laat lê, en sy volgelinge geword. Dit is duidelik dat hierdie roeping geweldige ekonomiese implikasies ingehou het vir daardie eerste volgelinge. Nou is die vraag, word dieselfde van my en jou gevra? Ek gaan nie vir julle antwoord gee nie. Ek wil hier met daarby gaan bid. Maar Eduard Schweitzer skryf die volgende, hy sê, dat prysgawe op sigself nie die allerbelangrike vir Jesus is nie, maar eerder dat ons dit moet prysgee of opgee, wat ons in ons unieke omstandighede verhoed om Jesus voluit te volg. Wat moet ons prysgee? Wat moet ek laat lê, laat staan? Dit wat my verhoed om in my unieke omstandighede vir Jesus voluit te volg. Wat is daar aan my lewe wat in die pad staan dat ek voluit gehoorsaam is aan Jesus se roeping in my lewe? Here, help my, gee my die krag dat ek dit sal laat lê, neersit. Dis baie sleg wanneer ons die waarheid ken, dit gehoor het, dit gesien het en steeds kies om ons eie pad te loop. Die ergste is as ons nie die opdrag gehoorsaam om dit wat ons verhinder om Jesus te volg, om deel van sy plan vir die wêreld te word, laat vaar nie. Immers of ons sondaars is en dalk nog nie altyd op sy woord gereageer het nie, maak dit tot nou mee saak nie. Jesus sit dit agter ons. Hy vergewe dit, soos wat hy vir Petrus ook vergewe het. En hy kom staan voor ons as die een wat alle gesag het. En hy daag ons uit om hom op sy woord te neem en om gehoorsaam te volg. En daarmee verteenwoordig Petrus elke gelowige, elkeen van jy en ek, wat jy God geroep word, wat huiwer omdat die opdrag dalk te groot is, te veel eisend is. Petrus het nietemin in gehoorsaamheid gereageer en hy het ontdek dat om Jesus te volg, jou lewe vol goeie verrassings maak en betekenisvol maak. Ach, ek dink sommer nou daaraan en vir jou vreugde gee, die loon van gehoorsaamheid aan God. Kom, ek lig net in slotte 'n paar voor die hand liggende dinge uit. Dis voor die hand liggende dinge, maar kom, ek lig dit net uit. As jy aantekeninge sou wou maak, kom ons maak hier van aantekeninge in ons kop. Die eerste plek, ons teks nooi ons om honger te bly na die woord van God. God se gesagvolle woord in ons lewe, om daarna, om sensitief te bly luister na God se gesagvolle inspreuke in ons lewe. As jy vraag, was jy al regtig honger? My broer vertel, hulle het op 'n stadium hulle gemeente en 'n paar ander het uitgeruik daar in België, en toe kom kuier die Belge by hulle op 'n stadium, en nou vat hulle hulle so 'n bietjie rond toer deur Suid-Afrika, en in 'n stadium toe vraai, hy draai so agtend toe in die busie waar hulle ry, en hy vraag, as jy honger, moet ons stop langs die pad vir kos? En die kinders, die Belgiese kinders, antwoord so half nonchalant, nie honger nie, net lus.
En toe verduidelik die Belgiese predikant dat dit 'n sê ding in hulle huis is. Omdat hulle oupa, sy pa, tydens die Tweede Wêreldoorlog in Brussels was, tydens die verskriklike winter van 1942, toe daar regtig niks kos was om te eet nie. En hulle gedwing was om die tulpe, bolle, onder die grond uit te grawe en dit te kook en te eet. En dan sou hy later sy kinders vir hulle, as die pa sê vir sy kinders antwoord, as hulle sê, pa, ons is honger, dan sê hy vir hulle sê, julle is nie regtig honger nie, julle is net lus. Honger was die winter van 42, julle is net lus. Hierdie mense langs die Geneesaret meer was honger vir die woord van God. Die gesagvolle woord van God, wat my en jou wil lei en stuur in Jesus' voetspore. Is het waar van ons, dat ons so honger? Honger ons na Godse woord, of ons is maar net lus, solang dit vir ons lekker is, solang dit vir ons maklik is. Lees ons die skrif met die verwagting om onder die gesag daarvan te kom, en Godse roeping vir ons lewe te hoor. Die tweede energie, ek gaan korter wees. Wees net daar, dag op, ek onthou destijds met Jannie, Dominee Jannie van Gordons Bay, wat hy by ons Pinkster gehou het, was een van die goed wat ek vastgemaak het, kry net jou lyf eers daar, partymal is gehoorsaamheid en dissipline, daag net op, wees net daar, as God vir jou opdrag gee, want dit is dikwels daar, waar jy die Godverskyning kan beleef, en God hoor, so dat jy hom kan volg. 3, jammer, dit is nou Engels, let's make excellent mistakes. Daar sal slegte dae wees in ons navolging van Jesus. Dae gekenmerk deur ons eie halfhartige navolging. Dae wat ons plat op ons gesigte val en mislukking beleef. Maar hierdie mislukking hoef nooit die einde te wees nie. Dit kan paaie word om die genade van God wyer en dieper te beleef. En dit is wat 'n goeie fout is. An excellent mistake. Leer daaruit. Sien vir God daarin raak. Staan op, luister na hom. En gehoorsaam. Doen wat hy van jou vra. 4. Gee om vir ander en deel met ander. Fred Craddock, hy is 'n preekkundige daar in Amerika, hy skryf ergens, vertel hy van sy gesin, hoe hulle groot geword het, en dan sê hy, hulle kinders het alleen saam met hulle ma kerk toe gegaan. Hoekom? Hulle pa het nooit gegaan nie, want hy bly sê, sy argument was altyd, die kerk gee nie om vir my nie. Hulle soek net 'n nuwe naam en nog 'n dankoffer. En dan sê Fred, ek het hom seker meer as 100 keer dit oor sê. En toe het hy skielik op 'n dag opgehou. Hoekom? Want hy het keelkanker gekry. En sê, wat was die verbasende? In sy hospitaalkamer was die hele kamer vol blomme en kaartjies. En elke liewe kaartjie en blommetjie het gekom van wie? Lid van die gemeente. Sy pa kon nie meer praat, en toe skryf hy op 'n stukkie papier. In die harde wêreld, vertel my storie asseblief. En Fred vertel, hy het op 'n stadium oorgeleen na sy pa, en hom gevra, pa, wat is jou storie? En toe skryf hy weer, ek was verkeerd. Jesus kan die onmoontlike doen. Glooi jy dit? Of moet ek vra, glooi jy dit nog? En wanneer hy jou en my roep met die versekering dat ons nie bang hoef te wees nie, dan staan hy self in vir die belofte as die Almagtige. En niks is vir hom onmoontlik nie. My vriend Erich Possemus vertel my die afgelope week die mooi verhaal van George Miller. Hy het een mooi boek geskryf, Erich, mis kan het gaan koop, mooi stories, ek kry dit daan. Vertel van George Miller, een man wat die God geroep is, juist met die oortuiging, dat God die onmoontlike kan doen. En God roep vir George Miller daar in die 1800s, om hom oor die straatkinders, die wees en die wederwees daar in Engeland, te ontferm. Een getrouwe rentmeester, want so vertel die geskiedenisboeken, hy hou boek van elke liewe cent wat inkom vir die bediening. Meer as 1,4 miljoen pond
het in sy bediening en in sy lewe uit die bedieningse boeke gegaan. En Here vertel terwyl hy nou die story skryf, sê hy, hy kon nie anders as hy dink aan George Miller, ook dink aan daardie teks in Johannes 14 vers 12 tot 14, wat so waar was ook van George se lewe. Dit verseker ek julle, sê Jesus, wie my glo sal ook die dinge doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek dan die Vader toe gaan. Wat julle ook al in my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader die Seun verheerlik kan word. As julle my iets in my naam vra, sal ek dit doen. En dit was die kenmerk van George Miller se lewe. In gebed het hy al sy begeertes bekend gemaak. By geleentheid ernstig gebid dat die Here die nodige fondse sal voorsien vir die oprichting van 'n groot moderne weeshuis. Gebed is beantwoord. Deur sy lewe het George meer as 10,000 kinders van die strate afgehelp. En het hierdie kinders ook geleer om eerst die koninkryk van God te soek en dan sal die res vanself kom. Een lewensles wat hy self baie goed geken het. Want een oggend, net voor ontbyt, kom die matrone van hierdie weeshuis na hom toe en hy sê, meneer Miller, daar is nie meer kos wat ons kan voorberei vir die kinders nie. Dis ons krisis. George is opdrag gegee dat al die kinders soos gebruiklik moet aantree vir ontbyt. En hy het gaan sit en hy het die normale tafelbed gedoen en vir God gedank vir sy voorsiening. Skaars 'n minuut nadat hy gebid het, is daar 'n klop aan die voordeur. Die dorpse bakker staan op die voorstoep. En hy vertel vir George dat hy die vorige nag nie kon slaap nie. God het hom wakker gemaak om brood te bak vir die kinders van die kinderhuis. En groot was almal se vreugde, toe hierdie warm vars broode ingedra word daar in die saal. En nadat almal lekker geëet het en die Here gedank het vir die lekker kos, het is daar weer 'n klop aan die voordeur. Hierdie keer was dit die melkman. En hy vertel dat hy op pad was om elders te gaan melk aflewer, maar dat die perdewa se as reg voor die kinderhuis gebreek het. En hy het met groot moeite probeer om die wiel weer terug te sit, maar hy kon nie daarin slaag nie. En nou, hy kan nie die melk langer meer in die son los nie, en hy wou weet of die kinderhuis nie dalk die melk kan gebruik nie. Die dag word al die liters melk afgelever, precies net genoeg vir die 300 kinders in die kinderhuis, om hulle heerlike ontbyt daarmee af te rond. En so het die Here George Miller se werk van wonderwerk tot wonderwerk aan die gang gehou, want hy is die God wat die onmoontlike kan doen, ook in my en jou alledaagse lewe. Kant aantekening nommer 6. Die belydenis. Wanneer meneer Jesus verander in Here Jesus. Kom ons lees het saam met die vorige uitnodiging van ons teks. Dat ek en jy sal rekening hou met hoe groot God is en dat hy die gesag het in jou en my lewe. Petrus en die disippels het ontdek, kyk, vir meneer Jesus sal ek 'n paar goed kan doen en al vir 'n paar goed ook kan nee sê. Maar vir die Here Jesus sal ek my alles, my lewe gee. Sal ek alles net so laat lê. En as jy vra vir my en jou, wie is Jesus vir jou? Is hy meneer? Of is hy Here? 7. Jesus kies ongeag. Eugene Peterson vertel, toe hy kind was, was hy die kleinste ouk in die buurt. Wat beteken het, hy is altyd laaste gekies vir die span. Sit mos die twee kapteins so weeskante en elkeen kies sy lede. En hy is altyd laaste gekies en op 'n dag, toe stry die twee kapteins, waaroor, hulle stry oor wie hom moet vat, want die een wil hom in die span hê nie. En Eugene Peterson se kommentaar is, in one moment I change from a zero to a minus. En dan skryf hy hier oor en hy sê, dis nie ons story voor God nie. Nie een zero of een minus nie. Ek het een plek wat net ek kan vul. Jesus kies my. Hy roep jou om in die wereld saam met om een verskil te maak. Wat een voorreg. Voordat ek goed genoeg vas vir enige iets, het God al besluit, ek en jy is die regte een vir die werk. Jou doop bevestig dit. Die laastede, om mense lewend te vang. Dit is die opdrag, die uitnodiging van ons teks. Die Griekse woordjie wat hier gebruik word, of uitdrukking wat hier gebruik word vir visvang, beteken letterlik om iets lewend te vang.
As daar nog een persoon in ons omgeving is wat vir Jesus as meneer beskou, nog nie as Here nie, dan is ons kerk nog te klein, ons gemeente nog te klein. As daar nog nie een persoon in ons dorp is wat nodig het om die liefde van God in Jesus Christus te ontdek en te beleef, is ons gemeente nog nie groot genoeg nie. En Jesus sê vir elkeen van ons, wees julle die mense vissers, vang julle hulle, ek sal hulle skoon maak. Francis van Assisi het eenmaal een leerling van hom genooi om saam met hom te gaan na bygeleed dorpie om te gaan preek. En die jong priester was baie opgewonde, want wat 'n ongelooflike voorreg is dit nie. 'N kostbare leerervaring. Al sy mede disippels sou wat wou gee om ook saam te kan gaan en hierdie leermeester aan die werk te sien. Toe hulle daar in een dorpie kom, het Francis dadelik die mense begin besoek. Eers draai gemaak by die slagter, toe by die skoenmaker, en toe by 'n vrou wat onlangs haar man aan die dood afgestaan het. En daarna is hulle na die dorpie se skool toe, waar hulle met die onderwysers en die kinders gesels het. En so het die hele oggend verby gegaan, aangegaan, en in die middag toe het Francis gesê, dat is weer huiswaarts keer, my vriend. En die student was verstaanbaar ontsteld, het kwaai geprotesteer, met alle respek, vader, maar ons het dan gekom om te preek, en ons het nog glad nie daarby uitgekom nie. Waar Francis soos vol gereageer het, my liewe seun, mense het die hele oggend na ons gekyk, en geluister, en gereageer, elke woord wat ons gepraat het, elke daad wat ons gedoen het, was 'n preek. Ons het die hele oggend gepreek. Amen. Ewige en almagtige Here, soos wat U vir Abraham geroep het, soos wat U vir Petrus en die disippels geroep het, so roep U ons om U in die geloof te volg. Mag dan toch uiteindelik ook oor ons getuig word, omdat hulle geglo het, het hulle God eerbiedig gehoorsaam, toe God hulle geroep het om weg te trek. Ja Here, U roepstem is altyd 'n uitdaging om in die geloof te wandel. Het is altyd 'n roepstem tot die onbekende pad, maar voor ons loop U Jesus. U roep hom behels dat ons in verwagting sal lewe, om te sien hoe dat U iets totaal niets in ons lewe skep, en deur ons skep. Ons wil so graag geloof vir sekuriteit hê. Ons wil ons tent op die kampeerterrein tussen ander opslaan. Maar U wil hê dat ons ons tent oprol en verder aanbeweeg na die land van U belofte. Laat ons U roepstem toch hard en duidelik oor, Here, en gee ons die genade om dit sonder huiwering te gehoorsaam. U roep ons om U liefde die wêreld oor te versprei. U blye boodskap tot aan die uiterste eindes van die wêreld te dra. Ons dankie Vader, vir hom wat U uit die hemel gestuur het, en wat in gehoorsaamheid gereageer het, sy lewe kom aflê het, om ons te kom vrymaak. Dis juist hierdie wete wat ons bevry en dring, om ons onder die gesag van U woord te stel, en gestuurdes te wees. Laat ons dan hardloop soos gelowiges, wat nie van ons doel onseker is nie, met ons oë gerig op Jesus, die begin en voleinder van ons geloof. Ons bid dit in die naam van die Redder, Jesus, ons Here. Amen.